Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie baie nat Dinsdagoggend. Ja, ons gaan voort met Johannes 15 en ons is by vers 10. As julle my gebooie onderhou, sal julle in my liefde bly. Net soos ek die opdragte van my Vader gehoorsaam het en in sy liefde bly. Dit het ek vir julle gesê, sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees. Dit is my gebod. Julle moet mekaar lief hê, net soos ek julle liefgehad het. Vriende, ons lees tot sover. Nee, hier kom sê Jesus, as julle my gebooie onderhou, sal julle in my liefde bly. Dan nadat hy gister vir ons gesê het, bly net in my liefde. So dis al wat ons wil doen. Ons wil net in Jesus se liefde bly. Ons wil net weet hy het ons lief en ons wil in daai liefde bly. En nou kom sê hy, maar soos ek in die Vader se liefde bly. En wat ek doen is ek voer die Vader se opdrag uit. Ek is net gehoorsaam aan die Vader. So moet julle in my liefde bly. En ek sê dit want daar moet 'n vreugde wees in die verhouding. Hier kom sê Jesus dit, ek sê dit sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees. So Jesus se bedoeling is dat in hierdie verhouding wat ons met hom het, moet daar hierdie vreugde wees. Nee, hy wil ook vreugde put uit hierdie verhouding uit. En ons kan volledig, ons blydskap kan volledig wees. En dan kom sê hy, dis my gebod. As ek vir julle sê julle my gebooie onderhou, dan sal julle in my liefde bly. Hier is die ding wat julle moet op fokus. Julle moet mekaar lief hê, net soos ek julle liefgehad het. Geliefdes, dit is hoe ons in God se liefde bly. Deur mekaar lief te hê. Dit is die hart van die evangelie. As jy Johannes se evangelie lees en as jy Johannes se briewe lees, dan is hierdie die hart van die evangelie wat hy verduidelik. Dat Christus ons liefhet en ons moet in daai liefde bly. Die manier hoe ons in dit bly is om sy gebooie te gehoorsaam. En hier is sy gebod. Julle moet mekaar lief hê, soos ek julle liefgehad het. Kan ons vandag so leef? Amen. Here almagtige God, baie dankie ook vir hierdie woord. En ja Here, ons kom bely dat ons baie keer nie so leef nie. Dit is baie keer nie waar van ons nie. Maar Here, gee dat ons dit mag doen. Gee dat ons mekaar mag lief hê en absoluut in hierdie liefde mag leef. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Nou vriende, mag jy baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.